Gesien het, het my geraak. En dan 'n ander ding is, Bin, oh Binnie Bin, Binnie Bin. Ek gaan eerlik wees, hy het nie sy kakste gelyk nie. Okay? So by die also vir iemand wat al met Bin 'n paar keer te doen gehad het in die lewe, toe ek met hom die interaction en die praat gehad, like ek kon ook gesien het, like, fuck. Hierdie het nie by sy huis geslaap gisteraand nie, en ek bedoel nie dat in the sense of hy het moeg gelyk of vuil gelyk of niks aan dit nie. Wat ek gesien het, en to be honest, en ek dink dis ook hoekom ek na die tyd so klein bietjie sit en wonder, like, what the fuck happened? Is dit voel vir my daai praatjies wat ek met hom daar op die straat gehad het of toe ek na sy gesig kyk. Toe was dit nie Bin nie, daai was Johnny. Like, verstaan jy, weet soos as jy die regte persoon, daar was nie 'n ekstra nie, daar was nie 'n yes girl, daar was like geen ekstra daar nie, nee, soos ek kon letterlik op sy gesig sien, like this was serious shit. Like whether or not hy happy was of dankbaar was dat hy daar uitgestap het nie, nê? Ek het net so klein bietjie soos 'n ernstiger kant van hom gesien. So all is fair in love and war, maar dis omtrent the long and the short van my experience, en dan natuurlik het ek my ou fotootjie wat ek as 'n souvenir gaan hou. Luister hier. Wil jy nie vir ons wys nie? Wil jy nie vir ons wys nie? Ek wil, maar ek weet nie hoe nie. As ek Stuur hom vir my, WhatsApp hom vir my, ek sal hom op die green screen sit. Maar kyk, kan ek net gou vir julle sê waarin troos ek myself hier ook, julle? En ek wil ook net hê, jy weet, een ding wat op my hart is ja, almal beklei, almal vloek, almal maak sake. Lyk my almal gaan hof toe, nê? Nee? Ek condone die nie. Ek kies nie kante nie. Ek hou nie eintlik van wat hier aangaan nie. Maar die rede hoekom ek byvoorbeeld graag oor my experience nou praat en die foto vir jou gaan stuur, nê, nee, is want daar was nie 'n saak vandag nie, so dit belemmer nie 'n saak nie. Die foto is in die staircase geneem van die hof, so dis die public area. Verstaan jy wat ek sê? So Ja. Ek wil net huis toe bring dat the experience that I'm sharing, voel ek harm niemand nie. So dit sit niemand in 'n slegte lig nie. En ook die foto. So wat ek vir julle wou sê is, wanneer julle met mekaar beklei en julle doen sake, whatever, soos moenie julle sake belemmer nie. That's what ek probeer sê. Like, and even in hierdie sake. So byvoorbeeld as hulle nou Randfontein toe gaan. Ek is môre af. Ek gaan nie gaan nie. Dit is ver om te ry, dis uit my pad uit. You know what I mean, Jean? Dis nie my plek om enigstens Ja, maar ek gaan, so ek sal jou op hoogte hou. Ek sal foto's neem, ek sal jou op hoogte hou. Ek is môre daar. Hoorie, luister hier, okay, as die mense wag, dan gaan ek vir die foto's stuur en dan kan ons 'n paar rondes vra doen. Maybe bring iemand 'n vragie of nog 'n stukkie goue inligting in my uit, en dankie vir julle almal wat like en follow. Okay, stuur die Ek is foto, baie dan naby kan ons aan mense in die boot sit. Ja, okay, wag gee, hangtak, ek gaan gou vir jou stuur, okay. Okay, hangtak, hangtak. Okay, stuur vir my meisie. Ek wys 'n ding, julle. Ek is nie bang nie. Maak seker julle almal screenshot en recording pages, julle kan dit maar vat, hoor. Ah. Marel, ja, jy's 'n hartseer tannie. Ja, blok die fucking ding. Mariska haak net vir so 'n oomblik. Ek dink sy het regtig 'n nuwe foon nodig. Nee, hy is uit. Hy moet môre weer teruggaan. Savage. Hoekom is jy dis soos 'n honeymoon trill in en uit, Derek? Oh wee. Okay, so Frisky Mariski het gesê dat daar is nie 'n saak hier, so hoekom was hy gearresteer? Ek weet nie, ek dink nie daar was nie. Sy sê sy het laat aangekom, maar ek het met die ondersoekbeampte gepraat en wat sy gesê het, is dat die docket is verwys, wat beteken daar kort inligting. Okay, ek's terug. Ek het dit vir jou gestuur. Ek het vir jou my failed attempts ook gestuur. Nee, Savage, listen okay. Jy, onthou, toe ek toe aankom, het ek die hof gesoek. Ek het nie 'n hofrol gaan soek nie. Ek het letterlik van deur elke ding gepeek, op en af gehol. So I just made it in time. Okay, maar ek het dit vir jou gestuur, John Melvin. So die eerste een sal julle sien is die selfie wat ek hom soek. Die tweede een is waar die tannie my uitgevang het op die staircase en die derde een loop hulle daar in die distance. So as jy gaan zoom, gaan jy dalk die tannie van agter af sien, maar not really. Gooi hom. Is jy reg? Yes. Ja, ek gaan. Met jou, met jou. Ja. Gaan hom nou kry? Julle doen Andy gaan speel in jou kamer. Ek sal vir jou chocolate koop as jy gaan speel. Hy laai net gou. Hulle kom nou deur. Okay. Okay, gaan speel nou asseblief, Andy. Asseblief gaan speel. Hoe kom het? Okay, ek dink ek gaan my potty skuif. So Friskie Dat ons Mariski, is Ja. Rampie se saak nou uitgestel? Nee, ek weet nie wat Rampie se saak. Wag, wat se saak praat jy nou van? Jy het gesê Rampies was daar. Ja, Rampies was hom, maar het was nie sy saak nie. Onthou, hy wou ook gaan kyk het wat aangaan. En julle weet, hy het sy hele storie ook. Maar ek wil nie uit my plek uit praat vir Rampies nie, maar ek en Rampies het na die tyd 'n koffietjie gaan drink en net bietjie debrief. En toe sê hy net, jy weet dat dit voel net dat as hy kyk hoe dit gaan so, like if you are someone that feels like a victim, nee, en jy staan op en jy sien die goeters gebeur so, dan laat dit jou kind of voel asof dit in vain is of verstaan jy dat daar nie justice is nie. Maar ja. So waarvoor was hy dan gearresteer? Net vir Shaz se ding. Hoekom moes hy Pretoria toe gaan? Nee, die saak wat hy in Pretoria voorgekom het was vir Quentin. O. Maar laat ek julle sê, is dit uitgestel? It didn't make it to the court roll. Dit is verwys. Ja. Het jy dit, John Marvin? Ja, dan is die docket official. Ja, ek dink omdat hy dalk 15 maande oud is en hulle het nie nuwe verklaringe en J88 en sulke tipe van goed nie, het hulle dit dalk vir terugverwys na die speurtak toe dat hulle dit kan doen. Dankie Maris, dankie julle vir die likes. Hoorie, ek is 1000 mense weg van 70,000 af. So vir die van julle wat my nie volg nie, het sal nice wees as julle my volg. Dankie vir die support. En ja, ek's bly ek kon julle bietjie net ietsie vertel. Julle weet my intention was maar net, ek kan nie help nie, ou Friskie Mariski is maar curious cat by nature. Sy besig, John, oh my goodness, check it, check it, check it. Die middelfoto is actually good, né? Nou? Julle moet iets sê. Help ons. O, is dit John John? Melvin met sy Einstein fucking wifi. Ek dink is I had heart Dit is nie sy Einstein. palpitations. Het jy nie sy Einstein haarstel gesien nie? Ek weet nie, maar Burger sê ek moet hom aanblok. Ek het nie geweet ek het jou geblok nie, Burger, maar kom ons try. Hi. Ja, Burger het sy McDonald's burger gesteel daar by Presley's, onthou jy? Hy beter vir my, luister jy en ek het uitgefigure waar jy was. So moenie jy kom neef hier nie. Ek het Waar was vandag ek? sulke net Jy. Ja, jy mag niks sê nie. Ek sê nooit niks. Ek sê nooit niks nie. Ek sê nooit niks nie, Derek. Kykie. Oh nee. Ek sê nooit niks nie, Derek. Kykie. Oh nee. Ekskuus mense, ek sukkel nou. Julle kan net weer inklim. Ek weet nou nie wat. Hier kom het nou uiteindelik. Okay. So die een is disappointing, die ander een is great en die derde een kon beter. Julle, ek judge myself, maar die foon, julle, like, ek partykeer as die foon oopmaak, dan voel dit of hy nie vinnig genoeg soos papa nie. Ja. Okay, maar ek gaan julle twee moet soos in baie kleiner in die boks af onder toe maak, dat ek net gou hier kyk. Luister hier. Ag nee, ek gaan nie dit, never mind. Hoor my, can you see when you know you grow up and you say never mind? Never mind. Sit die comments ook af, sit die comments ook af. Nee, jy moet die comments afsit. Gaan die comments af, asseblief, fok. Ai, hoed op die kop. Comments af. Die comments af, en gaan allemaal screenshots vat. Daai tannie het gesê, as Friskie Mariski 'n foto mag neem, mag sy ook. Ek het gedog sy gaan my uitkap, but there you go. Dit is wat ek kon regkry. Ek het hom gevra toe daaronder moet ek 'n mooier foto neem, toe sy nee, los dit. Wie is daai tannie? Daar is die tannie. Daar is die belangrike tannie. Dis die ondersoekbeampte, die enetjie hier so met die wit hemp. O. Okay, kom ons gaan die ander een vat. Ooh, nee, maar die ander kan jy nie sien nie. Die straat een moet jy, as jy hom dalk oopmaak, gaan jy haar daar sien. Dan kyk ons of ons sy hoed kan sien. Check daar. Sien jy ja? Kan jy hom zoom? Nou wil ek hom zoom. Almal kan op hulle eie skerm dit zoom. Okay, maar ek sien julle, daar loop die ondersoekbeampte tannie. Ja, en ja, daar sien julle, maar sy, ek dink hy is daar. As jy nou heavy in zoom, sien jy sy kop. Dis sy plat kop daar wat uitsteek, daar aan die regterkant. Maar long story short, julle, ek is jammer my foon se kamera is so kak. Ek het my beste probeer. Wie se milies is daai? Nee? Kyk nou, ek het hulle trooi vang, maar ek kon hom nêrens kry nie, maar kyk hoe cute lyk ek. So die van julle wat my op 'n date wil vat, ek is nog steeds single. Hoe belaglik. En nee, ek is nie meer tronkvol nie. Dit was die Ek kan nie wag Hulle is nou eintlik tronkvols, want hulle was in die tronk, né? So hulle is tronk. Nee, maar